'n Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Vanmôre wil ek vir jou sê, wees gegroet. En ek lees vir ons uit Matteus 28 vers 9. En terwyl hulle op weg was om dit aan sy disippels te vertel, kom Jesus hulle met eens te en sê, wees gegroet. Toe kom hulle nader en gryp sy voete en aanbid hom. Toe die vroue by die graf kom, was hulle leerstelling heeltemal verkeerd. Hulle het gedink Jesus was dood. Maar raai wie na hulle toe gekom het? Jesus Christus self. Want alhoewel hulle leerstelling verkeerd was, was hulle toewyding reg. Ek is oortuig dat baie van ons trots is op ons leerstellings. Wanneer die Here sê, wat ek begeer, is u liefde. Ons is verbind tot voorskrifte oor Christus, maar is ons verbind tot die persoon van Christus? Baie gelowiges is leerstellig reg, maar hulle is dood omdat hulle leerstellings sonder toewyding is. En daarom sê ek vandag vir jou, dat selfs al is jou kennis beperk, of as jou leerstelling nie heeltemal akkuraat is nie, as jou liefde vir hom eg is, sal Jesus keer op keer aan jou verskyn en sê, hier is ek. Wees gegroet. Ek luister. Mag jy in hierdie dag beleef hoe God naby jou teenwoordig is en vir jou sê, wees gegroet. Die Here seën jou. Amen.